Hoe bedoel je, wat gaan nou? Ons het 2 mensen vermoord en jy verwag ek moet kalm bly. Lindsay, wat gebeur dit gebeur en dit gaan aan sy graf toe. Hoe verwag jy? Ons moet net dit graf toe vat. Ons het mense vermoor. Dis wat ons gedoen het. Lindsay, moenie so hard praat, die mense gaan hoor. Moenie. Op die ou einde gaan die mense moet maar uitvind dat ons het daar die 2 mense vermoor. Nie soos jy nou aangaan nie. Soos jy aangaan nie, gaan die mense uitvind. Moenie Lindsay. Ek verstaan nie. Hoe meer jy aan dit dink, hoe meer gaan dit. Ken ek Lindsay al wat ek voel kan sê vergeet van dit, probeer hard om ja. En vir my ook nee, is dit like zwaar vir my man om te aanvaar ons het mense doodgemaak wat is 'n lewe die. Bas, kyk jy, moet jy oproep maak Bas. Kyk jy maak hy oproep met bel hy vir my fucking geld man. Nou lang dinge doen. Lindsay, Maar jy hoor mos ek sê ek gaan die geld vir môre gee. Nee, jy kan dit wel nou wil kom haal is baie laat. Nee, jy hoor mos ek gaan so aan wat hy my dan maak. Nou wat moet ek maak? Hy man hoor dan ek sê jy wag. Nee, wat sê jy reg? Ek kan hy jy het 'n understanding. Jy kan nie wil inkom in my saak nie. Nee, jy gaan Jampan iyan, jy gaan nie saam hy so kan praat sê jy value. Nee, jy hoor dan. Hoekom is jy die geld kom haal? Jy kom haal dat ek het by jou geld geleen. Ek het by Gerald die geld geleen. Nee man, nee. Hou op julle in wil meng in ander mense sake, jong. Jy smal. Wys my jy kom. Wys my. ek glo nie. Boy. Hou op jy wil aanmeng in jou saak, in my sake. Ek gaan net kom en die geld kom Jy smal, as ek en Gerald se besigheid die, as jy jou nie jy so 'n bodyguard, jy sien hy nie. Nee, ek sê jou maar net, so hou jou uit. As ja, bye. Ek weet nie vir wat sê jy nog by nie. Lindsay, Hoekom moet jy Lindsay? ek is therapie en geweet nie. Ek help haar om te herstel want sy is besig, sy is verslaaf aan dobbel. Ek kak is die vrou besig. Sy is verslaaf aan dobbel. Dis wat ek is hier om te sien vandag. Kom Lindsay sa binne. At mens gaan praat oor die kak. Okay. Lindsay! Hoe bedoel jy my luister? Lindsay, may wat jy besig? Hoe bedoel jy my wat is ek nou? Lindsay, vergeet my wat jy besig. Wat het dobbel goed te hoor ek net wat is hy besig met hier mekaar. Lindsay, moenie dink op my te lieg. Moet my nie jas maak, Lindsay. En wat jy besig? Hier is jou therapist, het my nou net alles vertel. Weet jy dan hoe gehoor? Ek kan mos nie help nie. Jy moes so klaar uitgevind van die dobbelery. As jy 'n probleem aan die aan. Oh, julle vroumense is vol stories, jong. En julle mansmense, Nog met my kak praat, man. jy gaan nog eens aan my so praat, hoor jy vir my? Sien. Ek wil nou weet waar gaan jy aan. Ja, maar meneer Bertus, die storie lees soos die. Cameron, moet jy nie ek en Bertus se sake inmeng nie, asseblief? Jy gaan nie my stil maak, Bertus, asseblief. Vrouwens, asseblief. Ek wil hoor wat gaan hier aan. Ek en jy kan ons die saak alleen uit sou doen. Kom en sy hier inkom en Ek wil nie saak alleen nie, so ek wil hoor met wat hy besig. Ek wil hoor met wat hy besig. Lindsay, hoekom vertel jy my net vir Bertus die waarheid die? ek weet nie om vir Bertus te sê nie. Ek weet regtig nie hoe nie. Ek en hy kan ons die saak self alleen uitsorteer. Is al, hoekom
Moen, jy nou by is dat ons die saak moet uitsorteer. Sy kan nie wil kom sê. Sy kan nou so rara so ek gebeur het nou wag aan nie. Hoe bedoel jy nou, Bertus? Bertus, ek kan nie help, ek is verslaaf aan dovel. Sy weet daar waarder ons gaan en nou val ek nou dood. Hoe dink jy moet ek nou alles handel? Ons kan nou saam handel. Ek kan mos nou nie help omdat ek verslaaf is aan dovel nie. Hoe bek moet van ons. En Boudo, jy gaan nie saam my so praat nie. Anna was dus voor mensen en dan wil die zo aangaan. Hoe bedoel jy nou, Bertus? Anna was dus voor mensen dan wil die, als ik een zij alleen is en ik praat met hem, dan heb je nou niet een probleem. Denk je omdat die vrouw nou is? Jy wil altyd, mense moet altyd in onze zaken as hoekom? Vertel my goed Ze dit. wil altijd in onze zaken is. Dat is het probleem. Als zij niet die kak beginnen dan zo'n zin geweest zijn. Hoe bedoel jy nou? Verstaan wat ek sê? Hoe bedoel jy nou? Vertel my rede. Hoe bedoel ik nou? Ik kan maar zo zelf denken. Je is groot, je kool jezelf een groot vrouw, je doet is groot goed. Zo, je moest nou weer hoe bedoel ik? Oh wow, rede, oh wow. Zie niet. Zij kan niet verzin. Zie niet, zij kan goed doen. Zij kan goed doen. Zij doen groot goed, maar je gaat zo kind dan wat oh wow. Je praat recht dan je komt praten van oh wow. Ek bedoel maar net, waar gaan jou moments nou man? Waar gaan het? Ek het al gesê ek is verslaaf aan dobbel. Dat is mijn probleem. Jy wil aan die saak hoor waaroor het gaan. Kijk maar vir my, ek moet 'n relationship counselor is. So Cameron, wat jy nou bedoel? Bedoel jy nou my verhouding val uit mekaar? Ek dink maar ek moet my ry kry. So ek sal myself verskoon en vir julle ook. Ek dink dit sal baie beter wees. Wie is hij? Kom aan. Sas die fusa deur gaan sy my. Ons gaan sy my nie met deur kom en hy fusa gee wat hy vir hom gaan gee. Hola, we gaan aan. Kyk, is ons nog aan vir die plan, Abby Lindsay. Ja, sy mekaar hier 10 uur. En sy moes nou by ons kom man. Dis hy goed. Maar kijk, en zie je maar zitten maar dan kleiner kop. Was wakker is die 10 uur, maar gewoon zie. Dan op 10 uur, dan fokken ze aan huis net. Dan maken ze alles die elkaar en zijn geld in. We gaan niet een Bertus en het is maar of niet zo. Ik kan hem warm maken, voor die hoog is. Zie je mij helemaal net uit soort van ik kan hem warm maken. Maar ik, dat is wel leuk, het is veel jonger. Ja, van haar man skuld met so which means die man het nie geld, hy moet nie geld gee of die goed te gaan berg. Maar ik denk niet, als Lindsay mij geld geeft en dit is niet jouw geld, ik ga niet aanvaren. Als ik al twee zijn geld, een penalty, op die, een barza, nog heel lang dingen niet, maar maken allemaal poes in huis. En dan zoeken ze geld, en dat kan niet zo lang als ze geld verhouden, maar de schuld ons is verkeerd. Zie, zal ik nou... Okay, so julle gaan nou waarin. Dit mos land dis 'n property. So julle Ja. gaan waarin. Ja. So julle gaan mee aankap wanneer hy kom. Of gaan julle die meneer waarin saam julle? Wacht samen zien, we mogen wel naar huis toe gaan, maar nog lang dingen die naar huis toe gaan, dus dan ook klaper. Nou ga je nou uitzien iemand, dan ga je nog niet via een koen, dat je dan gevlogen, dan ga je nog dronken. Sien hier aan bang julle aan. Maar dan praten we 10 uur op je kop, dus alle drie gaan in bar. Dan gaan we bang als je niet bang is, als je die push doet. Voor alle, dus hij bang is, die gaan we nog bang. Ek is bang net. So ons gaan die plan in vandag en klaar maak van ons soek ons se geld. So ons weet ons moet Je is weer huis, maar als je in het werken is, nee, dan moet je waren dan vrouw. Hij kan in het werken zien, hij moet waren van vrouw. Die ga je niet zeggen. Man, jullie dan ook klaar alles in. Nou, die weet nog wel gaan aan. Nou, Dan is die niet.
As Lanzi. Ja, klopt siya ko nga. Ek sê vir Lanzi nie soveel van jy skuld my mos. Ach, wala ko nito naman. Oeh, is Claudia alweer hier? Waar het jy verloor met my huis, my skat? Ach, moenie steur aan hy vrou mensie man. Weet as jy my so wat is dit? My geld. Ek weet baie goed jy is nog geld, maar kan jy my nog net 'n rukkie gee nie man. Hoe lank is 'n rukkie, Bertus? Miskien so 'n week. Na 'n week toe, dan sal ek ook geld. Ek wou 'n maand gegee vir my geld, Bertus, en jy nog steeds nie my geld. Moenie, ek is klaar, my stresvlak is hoog, moenie nog jy ookie. Wat is ek op die stresvlak? Ek soek my geld, is al. Waarom ons nog ou geld oor 'n week gee? En laat 'n week is, Bertus, want ek wil niks naai hoor. Is reg so, ja, is reg so. Bertus, kan ek asseblief die badkamer gebruik? Geen probleem. Kijk, hier gaan dus nog lijntje daarbij. Nee, de rest goed. En nou kleuren weggaan. Kijk, die dan is die Lindsay en Bertus samen. Zo gaan we nou maken op die plan. En die fok Lindsay en Bertus. Kijk, die ons zijn net. We zijn een personeel. So die plan is nog aan vir vanaand. Als jij is aan. Is wie wat is aan. Is aan dus aan. Zat maakt vanavond. Okay. Kijk, dan heb die met extra. Bertus goed. Kijk, jy is julle ding, hy's lank ons het ons kroon kry ons Kijk, alles. die dan gaan ze doen meer. Ons gaan in. Maar zij gaan eerst een loop tussen ingaan. Dan gaan zij moeten Lindsay gaan zoeken. Verstaan ze? Ja, maar die ding lê ek so probeer, dit is nie vir Lindsay nie. Hey, hij dan reeds plan hy. Zij gaan ingaan nee. Hij gaat naar Lindsay toe van zijn meisie moet doen. Hij gaat even nog praten. Hij gaat ook nog beurten zijn. Anders kijk die. Hij gaat het zo om. Kijk die oude Claudia staan niet buiten want ze wacht voor man. Maar kaart dit is vol klaar buiten niet. Ek is Ons wanneer- moet man het uit man. Verstaan ze? Ons moet Okay, uit aan kan. te loop. Om Okay. waarom te maar wat is die? Had ik al gezien dan aan onze haaklas. Aan onze misschien nog heel vastmaken op de ding man. Hij gaat eens jong. Waarom van ons was die? Gerald, dat is besig, hè? Ek is. Hey, wat is besig? Dis wat? Kijk, die noemen ze wat is tegen jullie. Bij geel met de pomers, kijk, op Floris geel met de jas, kijk. Zit jy mense gaan haal kom hier. Zit jy mense gaan haal, jy gaan sien. Nee, ook ga je praten. Ik kan nog wat doen, ze loskomen, maar hoe vier. Kijk, die van de geel. Maak doe het, maak die doe het, je ging naar klompen blauw, maak die doe het. Ik zoek mijn geld. Nou, ik klap die dan. Zullen we doen het goed nou? Zullen we doen het goed? Gerald, iemand hier, waar ik iemand zo eerder samen wil gaan. Ik ga gewoon die kosten niet in doen. Die is heel groot en dan gaan die ook op die We gaan met een wijs uit dat je een yes of zo. Ik wil maar zeggen, dat we avond hier waren. Ik weet niet wat is die met jou niet, hè? Natuurlijk een toon te gaan. Wel ik die. Ik wil dat zeker die helft toe waar die nog eens, ik wil nog eens aan.
Wat is die gelijk op kachel? Die gaan niet gezag worden. Kijk, hier, daar hoor ze een monopolig gieren. Dan moet je sokken kan. Wat ga je maken? Dan moet je sokken kan. We gaan helemaal kunnen spelen. Wat ik kan doen. Bertus, hou op toe aan gaan voor mensen, alsjeblieft. Niet praten mensen die mij niet maken. Maar je hoort wat ik voor jou zeg. Ons komt niet uit één beeld gaan zien. Ik ga het zien. Ik. Een locatie. Claudia, moet je niet mijn zaken mee, alsjeblieft. Zaken, ik kan zeker niet zaken aan iemand. Zaken. Bertus, met wat hij bezig? Hier. Wat is je, bra? Nee, Hey, man, was de mensen tegen de. je beter en loop. En jij, Claudia? Saya, amin dosi. Bertus, jij moet weer jij niet in dat passes. Ik wil ze niet in pas hoor. Ja, jij moet niet in iets doen voor mij. Jij wordt dan Bertus. Yo. Ik ga niet. Bertus, je gaat me niet raken. Bertus, buiten je doet dat. Buiten. Je gaat niet met de sokken van. Kom sini. Bertus, Gia, ik kan het jou brengen. Rustig, Bertus. Sini. Saya. Jij gaat me niet pointen. Je gaat maar laten goed aan je doen, Jay. Je gaat maar goed laten goed aan je doen. Los dan. Gia, Ik heb nog niet graag praten, los. Deze is niet doen. Kom niet terug. Je moet zaken te maken. Maar dan weet je hoe het is. los, Bertus. Ik zal bij je spijten zo dat wij vandaan gedoen het. Je wordt. Goed, je wordt. Als nog bij je wij niet dit is dat. Bertus? Kan ik mezelf alsjeblieft verduidelijken aan jou? Kom in my huis. Hou op lang. Laat je public praten. Bertus? Lindsay, los je me af. Kan ik mezelf verduidelijken aan jou? Ik weet niet dat je vrouwmensen zijn Lindsay, los je me uit. Je weet niet. Lindsay, los je me uit. Je gaat maar altijd kan iets doen, Lindsay. Bertus? Ik ga voor de waarheid vertellen. Kan ik met jou iets zeggen? Wat de waarheid? Alles wat in je mond komt is het liens. Los je me Ik uit. is zwanger, Bertus. Zwanger. Misschien is aan een man zijn kan lijnen. Bertus, Huh? wat doe je? Zijn wij vandaag in de slang. Bertus? Los je me uit. Hoe bedoel je nou, Bertus? Los je me uit. Je kan nou wel kinders komen staan en afstrainen, Bertus. Als je me kan lijnen. Als ik heel die bij jou geweest heb, ken ik wel je kant zien. Bertus, alsjeblieft. Anders moet je nou dokter toe gaan, want jij voelt. Als is jouw kant, so ons kan ons nou dokter toe gaan. Mij geld. Zijn mij geld. Jij voelt dan als jouw kant. Ze is op drugs. Op drugs. Als ik nog Zij niet is op drugs. als ik nog niet altijd gevangenis ga geweest heb in kamers, dan kan je wel nou kinders komen staan en afstrekken. Vrouwmens. Bertus, alsjeblieft. Gisteravond toen praat ik niet samen. Toen zie je me maar goed wegblijven van vrouwmensen op zichzelf van zullen slangen. Jouw ma is net zo ex. Ze is net zo Slangen ex. zullen. Zij is net zo ex. En wat is zomaar? Ja. Wat is zomaar? Als je wilt praten van een ex, nee, dan moet je van jouw ma praten, mijn schat. Wat van zomaar? Bertus, jij wil nog net komen klompen hoe te Ik komen vraag wat praten. van zomaar. Wat wil je zeggen? Zie je, had ik met die van mij houden. Voor je goed te praten, dat je niet moet praten. Praat, Bertus, praat wat je bewaard is. Want jij en je ma houden ons gezelschap van mij, wanneer ik je bij je zit. Bertus? Ik niet patten. Bertus? Ik ga niet kinders alleen geroet maken, alsjeblieft. Dat is mijn probleem. Bertus? Dat is mijn probleem. Wie zijn probleem is het? Dat is mijn probleem. Ik wil net aan wie zijn probleem is het? Zij kan nooit een man vertrouwen. Zij kan nooit een man vertrouwen. Had ik ook één ding zeggen vandaag, ik kan nooit een man vertrouwen.
Wie sê nie toe sy hier gewees het? Daar was daar nog 3 ander vrouens ook hier binne nie. Wara. Jy wil kom praat van vroumense wat so is, maar jy praat nou van 3 vrouens wat die binne gewees het. Bertus, met wat jy besig? Nou maar as jy luister. Sy sê wat die binne gewees het. Jy Ek dan sê, nou- wat sou hy gemaak het, die was nog hier. Sien jy nou julle vroumense? Jy hoor Jy moet wat? weet waarvan ek praat. Bertus, hoor wat sê ek? Jy moet Wat weet sou waarvan ek gemaak het, die was nou nog. Luister mooie woorde asseblief. Ek het die krag vir die goede nie asseblief Bertus. Anders moet ons ken nou dokter toe gaan Is vroeg in asseblief. die oggend. Bertus, Is vroeg in die oggend. Nou kom van die winkel af. Is vroeg. waar ek oor jou wat van winkels af kom so vroeg hè? Wie waar het jy by winkel gemaak? Wie waar het jy daar gemaak? Sy sal eens weet waar het jy daar gemaak. In publiek en hol jy agter my aan. Jy steek my in skande. Bertus, jy was die een wat wil jy was die een wat wil vir my gee het. Ek wil nie jou gee het. So Bertus asseblief. Wie sê jy ook wil jy regtig hê dit? Hoekom was jy in vir die ding? Wie sê ek wil jou net gee dit omdat ek wil gee dit? Jy weet mos hoekom jy die ouens die manne, die is daar vroumense, weet mos hoekom. Bertus, met wat jy besig? Jy stoot man. Stoot man. So jy het my net gevat vir een ding. Jy stoot man. As ek nou gaan slaan, Bertus, hoeveel polisie weer gaan ek kom staan? ek is my eie polisiewen, my skat. Eie polisie weer. Ja. As ek nou moer se klap geen dan. Wys my, ek is nou seker bang vir 'n man. Ek is sy ander vrouens hy voorheen gehet het by so 'n abuse het gebraak. Jo, ek het nie voor vir julle vroumense wat so mal is joh. Kom, Waar toe moet nie. Bertus, Moenie kry. Ek is jammer maar dinge gaan nooit weer uitwerk nie. jou kind. Ek ken kom ons praat. Dis die van persoon. As my jaar die. Jou jaar, Ek het die laaste sien. waar ek? Maar ek jou kind. Hoe praat van my? Bertus, Hoe praat van my? Bertus, asseblief. Pat. Jy ken nie nou wil kinders kom staan en afstry nie, Bertus. As jy swanger is nie. En ek kom so eens met my toe. Ek dink ek die wat is moet doen. Die regte wat is moet doen is en so maar nou. Maar dit dan beteken jy gaan nooit weer by mekaar kan kom nie. Bertus, soos wie gesê het. Ons gaan nie. Bertus, soos wie gesê het. Ek ken my wel. Jou wil. Ek ken my. Ek gaan nie oor. Jou wil. Bertus, Ek bly nie sê moenie. Dan is nie oor kykie. Want julle maak mense bang, julle vrou mense. bang, maar jy kom, jy dink ek is op. Jy ek weet nie soms Ek het die hoe ek veel gesê het toe ons gekom het. Ons gaan nie lank te sien. So maar ons ek wil nie ek is hier vir my kind Bertus. Het jy vir jou gesê aan een kamer sien nog aan julle vrou mense. Bertus? Ek kom sê jy wil 'n regte ding kom praat, jy gaan nou so aan so aangaan nie. Julle vrou mense is regtig siek. En julle mansmense, jy was weer klomp vrouens gisteraand. So saak. Is my saak, Dis nie maar ek hoor ek nie nie. Bertus, met wat jy besig? En al wys jy gaan nie van my los nie. Ja, dat al wat ek vir jou kan sê is nie, ons kan net saam groot maak. Maar ek en jy is nie vir asigin. Kry dit nie op nou. As jy so voel, dan gaan jy nie ook kan sien. Gering. Bertus. Ek is nie meer hy. Daai Lindsay.